Judith, ek het besef jy kom ook pak nie. Ja, jy weet mos, Lovie, die twee hande staan vir niks verkeerd nie. Okay, ek het vir die werkers kos gebring, is hulle in die ander kamers besig? Is net ek. Soos ek altyd sê, as jy iets ordentlik gedoen wil hê, doen dit self. Maar jou broers het hersens gesê, het julle span mense. Ja, jong, hy het weer double booking gemaak. Moes op sy kop geval toe ek klein was. Shame. Maar not to worry, Lovie. Judith to the rescue. Dit is baie harde werk, Judith. Jy sal maar vir hulle raad moet kry om jou te help. Nee, sy is helemaal te stadig. Ek het haar anyway gou gestuur om nog 'n koukie pen te gaan koop. Lovie, jy moet maar 'n oogie hou oor haar. Sy het al 3 keer tee gedrink van dit ek hier is. Dankie, Judith, maar ons is heel tevrede met haar. Ek hoop jy eet vis en chips. Ja, ek het nie veel mis nie, dankie. Ek het die crockery weer toegedraai en bubble wrap. Ek vertrou nie die koerantpapier nie. O, dankie. Jy moet sê as ons jou ekstra skuld. Nee, is on the house anyway, second hand. Ek het gewonder hier oor 'n paar goedjies kaggelklatter wat julle dalk mee wil hê nie. Ek wil beslis nie hiervan ontslaa raak nie. Ag, maar mens gaar so op. Meanwhile kan julle geldjie kry as julle verkoop. Ek sal dit vir julle doen. Nee, dankie Judith, ek wil dit alles hou. Maar daar is dalk van Tersa se ou klere wat hy nie meer dra nie. Los my Lovie. Ou klere se resale value se vrot. Maar as daar elektronics is. Ja, dalk 'n ou leeslamp. Judith, by the way, Tersa het gesê moet jy asseblief herinner om ons videokamera terug te bring. Ons ek nou, dis my broer. Ek het skoon vergeet. Maar not to worry Lovie, hy is veilig daar by my huis. Ek pas mos ander mense se goed op asof dit my eie is.